Welkom by Shaira Talks en vanaand is ons hier so by die Deurdag Sokkie. Ek weet nie wie om te vra nie. Hierdie tou is nie lank nie. Okay, tyd om ons graad te vind. Okay, vandag gaan ons 'n paar mense interview. Hallo, wat is jou naam? Hallo. What's your naam? Hallo. I fear I've gotten a deaf one. Wat bedoel jy? Ek kan jou perfectly fine hoor. Wat is fout met die deurnagsok hierdie jaar? Daar's is geen bouncy castles nie. Wil jy bounce? Ek wil weer my nek breek op nog 'n trampolien. Valid. Okay. Ons is hier vandag met Thomas. Hallo Thomas, hoe gaan met jou? Goed, en met jou? Hierdie een praat. Het gaan goed, dankie met my. Hoe voel jy oor die deurnagsokkie sover? Die bouncy castles. Mis jy dit? Ja, was lekker. Dis valid. Almal mis die bouncy castles. Kloof doen beter. Bouncy castles. Al is ons volgende jaar nie in die skool nie. Kry jou eie opinie. Ek het vanaand hier by my Tersha Meiburg en Dylan Maritz. Hallo julle twee. Hoe gaan dit met julle vanaand? Ek wil slaap. Moeg. Nee, valid. Okay. As daar een ding is wat jy vir die wêreld nou kan uitstuur, wat sal dit wees? Eet marshmallows vir breakfast. Valid. Bring vir my koffie. Klink vir my Dylan's bietjie siek. Ons moet dalk wegbeweeg. Ek is nou hier met Charlize Olwage en Maya Steyn. Okay, great. Girls. Ooh, daar's nog iemand. Hallo. Ek is Kylie Hansen van Vieren. Wow, lang naam. Sê vir my, hoe ervaar julle hierdie deurnagsokkie sover? Dit is baie goed. Ek hou van dit. Dis 'n belewenis. Inspirational. Dit word nou 'n bietjie te lank, verseker. Valid. Ek voel hulle kort die springkastele en goeders van laas jaar want dit Ja, is bietjie die rockets. Ek mis dit ook verskriklik. Okay, girls, wat is jou life motto? Kan sy eers gaan asseblief? Ja, ek gaan nie eers gaan nie. Wen is alles. Dankie. Dankie. Kan ek my life motto sê? Ja. Negatiewe brein sal jou nie 'n positiewe lewe gee nie. Amen. My life motto is boena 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 jap jap. Okay, valid. Hallo, ons is hier vandag met You can just call me Tom. Hi Tom. Ethan. Hallo Ethan. Great. Okay, first question. Hoe ervaar julle hierdie deurnagsokkie sover? All right en painful. I'm so sorry. Ja, Ethan. Lekker, maar ek gaan môre doof wees. Valid. Wat is een ding wat julle dink kon verbeter met die deurnagsokkie? Die snoepies se pryse. Ek werk daar en ek sê dit. Kloof se snoepiepryse. Dit ook, maar ek dink ook hulle moet springkastele weer terugbring. Almal sê dit. Ja. Ek soek die springkastele ook. Ek kan nie meer bounce nie. Dis nie fair nie. Inner child needs to be set free. Okay, laaste ding. Life's motto. I am immortal till proven mortal. Loved it. Vraag gou weer. Wat is jou life motto? Lewe tot sukses. En as dit nie reg kom nie, try ander goed. Kom terug by die deurnagsokkie. Vandag het ek hier Mariniek. Gaan met jou Mariniek. Hoe gaan dit? Dit gaan. Ja, dit gaan. Dankie met jou. Hoe is hierdie deurnagsokkie vir jou? Kom ons begin daar. Dis so baie drama en dit het niks meer met my te doen nie. So dis nogal hektiek. Matriekdrama. Nie matriekdrama nie, graad 8 drama. They will do that. They're going through changes, guys. Are you surprised? Wat is jou life's motto? Jy hoef dit nie te verstaan nie, doen dit net. Ek love daai, so inspirational. Baie dankie Mariniek. Wag, ons het nie, jy neem nou af. Ek doen. Ek is hier vandag met singer-songwriter Zanay Jacobs. You're just Mr. Ego. En sy is in my skool, so ek is loukie luckier as julle almal. Maar Zanay, wat dink jy van die deurnagsokkie sover? Wel, dis actually baie interessant. Ek het nog baie vreemde dinge gesien vandag. Wil jy iets noem of? Ek het ten minste was dit nie soos laas keer wat 'n ou letterlik uit sy slaap uit opgestaan het en in die asblik getackle het, in die asblik geval het en toe net daarna weer gaan slaap het nie. Daai klink soos kloof. Daai klink soos kloof. Okay, wat is jou life's motto, Zanay? Wat kan jy uitstuur vir die wêreld vanaand? Wel, wees net wie jy is en moenie omgee oor wat ander mense van jou dink nie. Jy gaan altyd haters hê, maar jy gaan ook fans hê. So wees net wie jy is en niemand kan jou stop nie. Letterlik so inspirational. Baie dankie, Zanay. Ek gaan julle kom interview. Rekord jy al? Christine, hoe gaan dit met jou vandag? Goed en jou? Gaan goed, baie dankie. Hoe ervaar jy die deurnagsokkie sover? Baie lekker julle, baie lekker. Is daar iets wat jy mis van laas jaar se deurnagsokkie? Ek was nie laas jaar daar nie, maar hierdie deurnagsokkie was so lekker. Ek wens ek kon laas jaar gegaan het. Ek bedoel wel, jy is nou matriek, né? Ja, dis wel in. So, wat is jou life motto? Wat wil jy uitstuur vir die wêreld? Wees jouself. Ja. Very inspirational. Baie dankie. Dag met my drama maatjie. Christopher. Hallo Christopher, hoe gaan met jou? Het gaan oké en jy? Ek gaan oké, ek het nog nie my crash giet vir die deurnagsokkie nie. Hoe voel ons vir die deurnagsokkie sover? Is alright. Is nogal cool, maar ons druk deur. Ons druk deur. Mis jy enigiets van laas jaar se deurnagsokkie? Nee, ek doen nie. Hierdie jaar se is baie beter en die rave is ook lekkerder, so. Dis great, dis great. Kan ek jou net vra, wat is jou lewensmotto? Lewensmotto. I don't know, lewe net. Ek dink. My lewensmotto is moltruis. Ons gaan daai uitkat. Nee, ons gaan nie, maar it's a thought that counts. But thank you Christian, ons waardeer jou. Have a nice night. You too. Julle moet almal julle aand geniet. Tot siens julle. Ons is vandag hier saam met Juffrou Tanri. Hallo Juffrou Tanri. Hallo Shara. Hierdie juffrou is letterlik die rede hoekom my wiskundepunte so goed lyk. Ek sê julle, beste juffrou onder die son. Juffrou, hoe ervaar juffrou sover die deurnagsokkie? Dis 'n fees, wat bedoel jy? Jy. Juffrou, gee vir my juffrou se life motto. Al wat jy moet doen hier en nou is blom. Ek love dit, dit is so inspirational. Almal moet advice vat van Juffrou Tanri. Dan gaan jou lewe beter gaan. Baie dankie juffrou. Dis 'n groot plesier. Hierdie deurnagsokkie is crazy. Okay, hallo, ons is hier vandag met Christian de Bruin en Julia Danbaar. Gaan dit met julle vandag? Hoe voel ons? Nee lekker, die gees is hoog. Liefde loop oor hier in Waterkloof. Julia. Wel, dit was geesvol. Nou is dit dood. Donker soos die aand. Ja. Poetry. Ek sê jou, poetry. Nou, okay. Shakespeare. Ja, Shakespeare. Shakespeare. Macbeth hierso. Ek het 'n theory, 'n crazy een actually, dat Shakespeare nie 'n man is nie, maar dis 'n groep vrouens wat al sy plays and everything. It was a group of women. It was not a man. And I stand by that. Conspiracy theory 2025. Sorry, focus. Conspiracy 2025 soos Ja, man sy. gesê het, maar ook #feminisme. Yes. Daai was so weird. Hoekom het ek my pinkie uitgesteek? Maar anyway, is daar enigiets wat julle sou verbeter aan die deurnagsokkie? Ja, al hierdie rockets weggevat en ek wil rocket ry en soos 'n DJ, soos 'n rave reg deur die nag. Ja. Ek voel dit kan hulle kan dit gemakliker maak. Soos hierdie skool het baie geld. Let's be for real right now. Let's be for real. Ek vind dit soos hulle kan, ek weet nie, 'n groot wat noem jy dit? Seil, o mag ek ekskuus. 'n Groot seil op die cricketveld sit. Jy weet net sodat ons op ietsie sit en maybe 'n dakkie of iets, iets nice. Ek voel hulle kan dit gemakliker maak en meer opwindend, soos jy sê. Ek voel dit is bietjie boring. Ja, die rocket. Bring the rocket back. Hashtag. Maak dit 'n hashtag. Bring the Ja. rocket. Bring the rocket back. Bring the rocket back 2026. 2026. Bring the rocket back. Alles is nie hier nie. Okay, maar laaste ding, wat is julle life motto? Ooh, ek sal moet ay, YOLO. Dis myne, YOLO. YOLO who cares, jy weet. Ja. Honestly, dit sal seker 'n gedig wees. Wat is die gedig? En ek voel dit sal verander. Actually, ek het my gedig geskryf al meer as een, maar Julle, ons het Kloof Poetry hierso. Ek voel so blessed. Ja. So blessed. Let me just find it. Julia is Shakespeare. Daar is sy conspiracy theory opgelos. Julia is Shakespeare. Letterlik. Ek was deel van die groep vrouens julle. Okay. Great great grandma. Ja. Kon sien hierdie een actually geskryf vir iemand by die skool. Ek sal vinnig wees. Ek kan nie eens sien hier, daai flash maak my dood. Anyways, eyes meet with strangely lit desire, glances filled with potential, like an old hidden royal castle that posed for a brighter future. If one of us had the courage of lions to take a chance on the fading glory. Ek gaan net daai stuk lees, maar daar's 'n stuk. Ja. Liefde. Amazing. Baie dankie julle twee. Dankie Shaira. Surviving. Bring the rocket back it hashtag. is. Daar's hy. Surviving. Dankie. I want you to be mine. Okay. Again, baby. I know my life. Julia doen die griddy.